mama. Is ma wakker? Dis dan beter so. Rus is goed. Die kinders by die skool is nie gehoorde. Hulle hoop mama word sommer gauw beter. Almal is deesdae so nice met my. Selfs die onnies. Hulle kry my seker jammer. En ma gehoor, pak slaas nou uit. Die kinders mag hulle ouers slegs in die hof te neem as hulle die houtlepel uitbring. Mama is seker bly ek is aan 'n hoërskool. Kan ma imagine hoe stout ek sou gewees het so 'n gepak slaag, so nou en dan. Soos daai keer toe ek my vinger aan die plek wou druk, of toe ek Jane se oorval in die toilet wou afspoel. Ek weet mama wil net weer mama wees. Sorry, ek weet my drama is onnodig, maar ek mis mama se jokes. En ma se ham en kaas te broodjies met 'n drup mayonnaise. Ek maak dit presies dieselfde, maar ek sweer dit al anders. Anyway, hulle het vandag prefekte gekies en ek behou my balkie. Ja. Ek dink die pak slaat geberg.